Hallo julle almal. Ek is meneer Nolte en hierdie is my ekses video oor die toevoer masker. Nou, as ons gaan kyk na ons data, ons het uh, gepraat van dat velde 'n sekere datatype het en dit beperk of limiet die persoon wat data inlees om net sekere data binne-in daai veld in te lees. Byvoorbeeld, as ons 'n nommer datatype het, kan jy nie letters intik. Nie. Ok, en dan die volgende beperking wat ons kan insit was die validasie reël en dit is waar ons nou spesifiek sê oké, okay, in daai datatipes byvoorbeeld vir die ouderdom, jy kan net 'n nommer tussen 0 en 130 intik of by um, by jou geslag kan jy net 'n M of 'n F in sit. So dit is 'n validasie reël. Nou die laaste uh, beperking waarvan ons gaan praat is die toevoer masker. Nou die toevoer masker in Engels staan vir input mask. Nou as ons byvoorbeeld hierdie selfoonveld vat 'n selfoon bestaan uit 10 nommers uit. Jy kan nie meer as 10 nommers um, in 'n selfoonnommer hê nie. Nou, ons kan die mense beperk om 10 verpligte nommers in te tik deur om 'n toevoermasker te skep. Nou daarso is 'n lys van verskillende toevoermaskers as ons hierso gaan kyk met um, ons die toevoermasker karakterblad. Nou jy kry hierdie in jou eksamen so ehm um, jy het hierdie lys voor jou. Nou, as ons gaan kyk na die verskillende karakters, so om te onthou, 'n toevoer masker werk per karakter. So jy gaan 'n karakter of toevoer masker karakter insit om die persoon te forceer om daai tipe karakter in te lees. So as ons gaan kyk na die nommers, um, ons het 'n 0. As jy 'n 0 intik, is dit 'n syfer van 0 tot 9 en hulle sê dit die inskrywing is verwy. So dit beteken jy forceer die persoon om 'n nommer in te tik. Dan het ons 'n 9 wat nog 'n karakter is, dit is ook 'n syfer of 'n spasie, maar die inskrywing word nie vereis nie. So as hulle vir jou sê, ehm um, hy kan 'n 'n nommer intik of 'n spasie intik, maar hy's nie geforseer nie, dan sal ons 'n 9 gebruik. Dan het ons die hashtag teken. Die hashtag teken is 'n syfer of 'n spasie, ehm um, wat ook geen ehm um, inskrywing vereis nie. OK. Dan het ons uh, vir letters het ons die hoofletter L. Dit is letters A tot Z wat jy kan intik en die inskrywing word vereis, so dis 'n verpligte letter. Dan het ons die vraagteken en 'n vraagteken is die letter A tot Z waar die inskrywing opsioneel is. So dis nie 'n geforseerde letter nie. Die hoofletter A is 'n letter of 'n syfer waarvan die inskrywing vereis word. So jy forceer die persoon, hy kan of 'n letter of 'n syfer intik danet ons die kleinletter a en dit is dieselfde soos die hoofletter a behalwe ehm um, dat die in, inskrywing nie verseer is nie so dit word nie vereis nie nou let net op ehm um, die hoofletter a is nie noodwendig of die hoofletter l beteken nie dis 'n hoofletter wat jy gaan intik nie jy kan 'n kleinletter ook in daai l intik of in daai a so die die feit dat dit hoofletters is forceer nie 'n ou hoofletter nie ons gaan nou praat oor hoe forceer ons 'n hoofletter Oké, okay, dan het ons die @ teken, die @ tekenings enige karakter of 'n spasie uh, waar die inskrywing verplig is. Hoofletter C is enige karakter of spasie waar die inskrywing opsioneel is. Oké, okay, dan het ons al die ehm um, desimale plekhouers, duisende datums, ehm um, tydskeiers soos die komma, die punt, dubbelpunt, komma, punt, streepie, forward slash. Oké, okay, so dit kan jy ook in jou toevoermasker insit. Ehm um, dan het ons nou waar ons gaan praat van die hoofletters of kleinletters so onderkas, bokas in Engels lower case, upper case. So as jy 'n kleiner as teken voor hierdie L s enema sit, dan forceer dit dat daai letter ehm um, wat ook al jy intik, as jy hoofletter intik, hy maak hom 'n kleinletter. So dit is laat al die karakters na hierdie teken ehm um, gaan kleinletters wees. So ook met die groter as teken Oké, okay, dan 'n toevoermasker in in Suid-Afrika, ons skryf van links na regs. So 'n normale toevoermasker gaan jy van links na regs af ehm um, lees. Maar as jy 'n uitroepteken na jou toevoermasker sit, dan sal hy jou forceer om van regs na links af ehm um, die data aan te lees. Oké, okay, dan die heel laaste een is die backslash. Nou die backslash sit ons as ons byvoorbeeld 'n spesiale karakter of iets in daai lyn wil in hê. So byvoorbeeld as jy sal sien hierso, hierso is ehm sal jy toevoer masker en sit hier sit 'n backslash en dan enige letter of 'n jy weet jy kan 'n hakie insit of so iets, so hy gaan die fisiese hakie of die fisiese letter wat net na ehm um, daai backslash is, gaan hy vertoon ehm um, in die data. OK. So kom ons gaan kyk gou-gou hoe lyk dit. So hier het ek die selfoonveld Ons weet nou dit is 10 nommers. So as ons gaan na die design view toe, ons gaan soek die selfoon um veld, dan hier onder by sy field properties, die derde een van bo af, hier sul is die input mask. Nou daar's twee maniere om die input mask in te lees. Ek gaan julle eers wys die um lang manier en dan's daar ook, ook 'n korter manier as jy meer gemaklik is met die toevoer masker. Nou as jy klik in die toevoer masker veld daarso Daar so is se drie kolletjies aan die regterkant, jy klik op hom. Nou gee ek vir jou 'n paar ehm um, voorbeelde. Nou ehm um, hier is gewoonlik die voorbeelde, maar as jy 'n toets kom, behoort jy nie een van hierdie ons sal nie een van hierdie vra nie. So kom ons kyk, jy kies enige een en dan kan jy hom edit. OK? Ons edit hom, jy kan vir hom 'n beskrywing gee, soos wat dit is. Ons kan hierso intik. Hierdie is 'n selfoon. Ehm um, dan kan ons nou die input mask intik. Nou As ons gaan kyk na ons input maske karakters, uh, jy sal sien dit is 10 nommers, maar ons wil hulle verplig om die nommer in te tik. So ons gaan die karakter 0 gebruik. So jy gaan daaroor so intik die ehm um, input maske. So jy gaan 000 000 0000. So daar sou is 10 nommers word verplig in 'n ry. OK. So die volgende deel is die pleghouer. Ehm um, hier kan jy 'n uh, _onder uh, skors sit. Ehm um, jy kan ook 'n sterretjie sit as dit kom ons sê 'n paswoord is. Ehm um, so dis maar net 'n plekhouer vir vir die karakters wat jy nog moet intik. Kom ons los hom by 'n onder skors. Ehm um, jy gaan moet vir die persoon 'n sample data gee. Soos jy sien, nou het ek nou uitgevê nou wys hy die onder skors. Dit is die plekhouers. So dan sê nou hierso intik jy weet 'n nommer, wat ook al. Alraai. Sê so sê close en die sel sê finish. En jy sal sien ehm um, hy sit vir jou die input mask somer daarse so onder neer. OK, so dis 10 hulle in 'n ry. Nou kom ons gaan kyk hoe lyk dit in ons data sheet view. As ek sin toe gaan, ek gaan na 'n nuwe rekord toe. Hier onder klik ek new record. As ek klik hier so binne in die selnommers, daar wys hy dan nou um die spasies wat jy moet intik. So nou tik jy in, jy weet, hy verplig nommers. Ek probeer hierson nou op my keyboard 'n letter intik, maar jy kan nie die letter intik nie. En dan as jy die 10 ingetik het, jy kan nie verder tik nie so jy limiet die persoon of jy beperk die persoon om spesifieke data in te lees. Nou kom ons gaan kyk 'n bietjie na 'n voorbeeld. Hierso is 'n voorbeeld van 'n uh, 'n vraselfraag om 'n uh, toevoermasker in te sit. So hy sê hierso verander die toevoermasker uh, vir wat ook al veld om seker te maak dat die kodes net soos volg ingevoer kan word. OK, so hy sê eerstens is dit drie hoofletters gevolg deur twee syfers waarvan die eerste een verpligtend is en die tweede syfer opsioneel is. En dan sê jy hulle gewoonlik vir jou 'n voorbeeld. So daar wys hy vir jou, dis drie hoofletters en dan is dit 'n nommer. Ehm um, 1 verpligtend, maar een opsioneel. Dis ekom hierdie tweede en vir jou wys hy kan ook 2. So kom ons skep gou-gou vinnig net 'n veld. Ek gaan hierso sê kode om hom net te skep en nou gaan ons die toevoer masker insit. Nou, ek het gesê aan jy kan hierso op hier knop op die drie kolletjies druk om die toevoermasker te doen of jy kan hom ook net hier intik. So kom ons gaan kyk na ons input masker. Hulle sê drie verpligte hoofletters. So jy moet luister, hy sê hoofletters. So ons weet ons gaan moet begin met die groot rastekening. So ons het die groot rastekening. Dan is dit letter, so drie letters verpligtend is hierdie hoofletter L, jy sal sien as 'n letter A tot Z inskrywing vir uit. So dis verpligtend. So ons sit drie hoofletters in. OK, die volgende een sê hy vir jou twee syfers waarvan die eerste een verpligtend is en die tweede syfer opsioneel is. OK, so ons gaan kyk na syfers. Hiersoos my syferkarakters. 0 is verpligtend en die 9 is um nie verpligtend jy of wat nie vereis word nie. So ons sal dan in die input masker sit 'n 0 vir die verpligte nommer en 9 vir ehm um, die die vereiste of die ene wat jy nie hoef in te sit nie. OK. So kom ons gaan kyk hoe lyk die data. Kan ons dit nou intik? So as ek 'n bietjie regs gaan, ehm um, hiersoos my kode, so ek probeer 'n nommer intik, maar hy wil glad nie. Nou tik ek hierso 'n letter in, jy sal sien hy maak hom outomaties hoofletters want ons het ehm um, vorm verplig om 'n hoofletter te maak en nou 'n nommer intik. Nou ek ek kan aangaan want ek het nou 'n nommer ingetik. Die tweede een is mos opsioneel. So as ek nou op die volgende en ek klik, dan kan hy nou ehm um, aangaan. OK. Selfs te soos as ons nou weer nog eene intik, ek kan nie aangaan nou nie. Hy sal vir my sê jy moet ehm um, nog eene insit want dit het nie die toevoermasker eh uh, voldoen nie. So daaroor sal ek nou twee nommers intik en so gaan ons aan. Kyk, okay, kom ons kyk gou-gou na net laaste voorbeeld. Ek sal sommer 'n bietjie afgaan. Uh kom ons kyk sommer na die vraag 2. Hulle sê hier: "Skep of toevoer masker vir die kolkode uh, veld om data in die volgende formate aanvaar: twee verpligte syfers gevolg deur 'n hoofletter." So twee syfers verplig, gevolg deur 'n hoofletter. So as ons nou weer gaan, kom ons skep net nog 'n uh, ehm Ons maak dan sommer 'n kode met 'n K. Ons gaan na die input mask toe. Hulle sê twee verpligte syfers, so dit is die 0. So ons sit twee nulle in en dan sê hulle 'n hoofletter, 'n een hoofletter. So ons weer eens hoofletter gaan ons die groter as teken gebruik. Daar's 'n groter as en 'n letter verplig is 'n hoofletter L. So dan sit jy hom net so in. Kom. Okay. Ons gaan kyk of hy werk as ek hier by kode is. Hulle sê ehm um, twee letters, jy sien ek druk op my keyboard, druk ek op die syfers, maar dit werk nie. So twee letters en dan enige ehm um, ag twee nommers en dan enige letter maak jy om hoofletter. OK. Ek wil julle ook net gou-gou hierso wys. Kom ons skep 'n laaste een. Ek noem hom so 'n laaste. Nou as ons die selfoonnommer eh uh, byvoorbeeld vat, dan sal ons hierso, ek wil graag hê dat die eerste 3 nommers moet in 'n hakkie wees. So as ons gaan kyk hierso, ek het gesê as jy 'n backslash gesit, dan wat ook al hom volg gaan ehm um, gaan hy net so wys. So as ek hakkies wil insit, gaan ek backslash, dan 'n hakkie. Dan is dit drie nommers, dan weer backslash en ons maak die tweede hakkie. OK, dan is dit drie nommers, dan kan ons ehm um, weer vier nommers langs hom sit. OK, so dit is 'n selfoonnommer. Kom ons gaan kyk hoe lyk hy gou-gou. As so ek gaan na daai laaste eenetoe, jy sal sien wanneer ons die nommer intik, sien jy dat daarso is die hakies sommer klaar self. So nou kan jy enige nommer intik en hy wys dan die hakies self. En so kan jy doen met 'n backspace uh, of 'n 'n streepie of 'n komma of enige suits. So OK, so dit is hoe jy toevoer masker inlees.